Baie welkom hier by ons diens vanoggend. Ek hoop jy voel sommer baie tuis en jy geniet dit saam met ons in hierdie erediens. Ons hoop is net nog so 'n paar sondae wat ons so via die video hoef diens te hou en dat ons binnekort regtig weer vir 'n slag in die kerk kan sit en daardie diens kan hou. So ons bid, ons vertrou en ons glo vir die beste, maar intussen sê ons vir die Here dankie dat ons wel op hierdie wyse bymekaar kan kom en saam kan wees. Ek wil sê baie geluk aan almal wat verjaar, as daar huweliksherdenkinge is en enigiets anderste. En dan soos gewoonlik ook, as daar dalk iemand is wat siek is, ongesteld is, weet dat ons aan julle dink en julle ook bystaan in die geloof saam mekaar bystaan en mekaar ondersteun ook in die geval. Nou ja, ons gesels saam oor die tweede deel van die wet. Hierdie jaar gaan ons so deur die loop van die jaar daaroor gesels. Die eerste deel van die wet sê, jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart, jou hele siel en al jou krag en jou verstand. En die tweede een sê, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. En ons gesels 'n bietjie volgende paar sondae rondom naaste lief hê soos jouself en dan begin ons by naby verhoudinge. Ons het so 'n bietjie afgeskop oor hoe die liefde werk met naby verhoudinge, wat die Here vir ons wil hê, dat daai verhouding wat in hom is, ook in mekaar moet wees, dat ons mekaar kan aanvaar in liefde. Het ons by Paulus ook geleer, hoe aanvaar ons mekaar, hoe bou ons mekaar op, en ons het ook gesels laas Sondag oor die wonderlike voorbeeld van David en Jonathan, waar ons sien dat liefde ook onvoorwaardelik is, liefde die beste vir almal vir mekaar gee, mekaar beskerm en so meer. Dis ook belangrik as ons oor naby verhoudings gesels, hoe ons bou, hoe ons groei, dat ons dan ook gesels oor ons verhoudings met mans en vrouens met mekaar, ouers en kinders met mekaar, gesinslewe, familielewe, want ons begin immers daar, ook met die gemeente, gemeenskap van gelowiges, waar ons saam in die gemeente is, maar dit begin immers ook by daai intieme verhoudings. En vanoggend gaan ons ook gesels oor ons verhouding met mekaar, mans en vrouens met mekaar, en die tema is vreeslose liefde. En ons gaan nou 'n bietjie meer daaroor sê, kom ons raak stil in gebed, seën groet daarna, en dan sing ons lied 223, heerlik saam voordat ons verder gaan. Berge kan pad gee, heuwels kan wankel, maar my liefde vir jou sal nooit verdwyn nie, my vrede verbond met jou sal nooit wankel nie, sê die Here, wat jou lief het. Amen. Julle wat die Here dien, vertrou op die Here. Hy help en beskerm julle. Die Here dink aan ons. Hy seën ons waar ons ook al is. Hy seën die wat hom dien, klein en groot. Mag die Here julle seën. Hy wat die hemel en die aarde gemaak het. Kom ons sing heerlik saam lied 223.
Liefdesgebod ook net, wat verwag die Here van ons in sy wet ook. En Micha 6 vers 6 tot 9 sê, wat sal ek saamvat as ek na die Here toe gaan? As ek voor die God, hoë God gaan kniel, moet ek met offers na hom toe gaan, met 10,000 met jaar oud kalvers sal die Here 1,000 ramme aanvaar, saam met 10,000 offers van olie. Moet ek my eersgeborene offer vir my sonde, hom wat uit my liggaam kom, vir my oortreding? Mens, die Here het aan jou duidelik gemaak wat goed is. Hy vra van jou dat jy reg sal laat geskied, dat jy liefde en trou sal bewys, dat jy bedagsaam sal lewe voor jou God, om die Here te dien. Dit is wysheid. So as ons in liefde leef, die Here vra liefde en trou aan hom en aan alle mense ook. Die Here vra dat ons reg laat geskied, dat ons bedagsaam sal lewe voor die Here. As ons dit doen, dan weet ons ons dien die Here met wysheid en met insig en ons voer sy wet wat hy van ons verwag ook uit, soos wat God dit van ons wil hê. Kom ons bid saam voordat ons dan verder gaan lees uit Efesiërs 5 vers 25 tot 33. Here, baie dankie dat ons kan leer wat U van ons wil hê. Dit is nie dat ons dankoffers en die ander dinge wat ons gee, fisiese materiële dinge vir U onbelangrik is nie, dis ook noodsaaklik, dis ook nodig. Maar U wil hê dat ons in die eerste plek met 'n gesindheid van liefde, selfopoffering, bereidwilligheid om om te gee vir ander mense, barmhartig te wees en prakties in ons liefde te wees, ons liefde uit te leef sodat mense kan sien in wat ons doen dat ons hulle liefhet, dat ons God liefhet. Dis die gesindheid wat U eerstens by ons wil sien, dat ons U in wysheid sal dien. En wanneer ons dit doen, Here, sal al die ander dinge in plek val. Sal ook ons dankoffers met die regte gesindheid gegee word en aangebied word vir U en ook soos wat U dit van ons verwag. Dankie dat ons kan vra dat U in ons harte sal werk, dat U ons gees sal nuut maak, dat ons wel op hierdie wyse U kan dien en U kan aanbid. Ons bid dit alles in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Amen. Nou ja, ons lees 'n baie baie bekende gedeelte saam met Efesiërs 5 vers 25 tot 33. Wat gaan oor die huwelik en ons gaan 'n bietjie daarby stil staan vanoggend. Soos ek in die begin gesê het, naby verhoudings moet ons ook begin by die huwelike ook. So ek dink is ook goed as ons 'n bietjie met getroude mense praat, huwelikspare praat en sommer selfs as daarvan die is wat sê maar ons staan op trou, ons is op pad om te trou en ook sommer vir jou voorbereiding vir die huwelik vorentoe ook. As jy daar eers sê, maar ek is nou nie so naby aan trou nie, maar so oor 'n jaar of twee, dink ek ook daaraan. So, dat ons ook daarna kyk en ook vir onsself vra, wat het liefde soos myself ook in my huwelik, hoe bou dit my huwelik op en help dit my ook daarmee? Goed, Efesiërs 5 vers 22 tot 33, vrouens wees aan julle mans onderdanig, net soos julle aan die Here onderdanig is. Die man is die hoof van die vrou, soos Christus die hoof van die kerk is. Christus is ook die verlosser van die liggaam, sy kerk. Soos die kerk aan Christus onderdanig is, moet die vrouens in alles aan hulle mans onderdanig wees. Mans, julle moet julle vrouens lief hê, soos Christus die kerk lief gehad het en sy lewe daarvoor afgelê het. Dit het hy gedoen om die kerk aan God te wy, nadat hy dit met die water en die woord gereinig het, sodat die kerk in volle heerlikheid by hom kan aanneem, sonder vlek of rimpel of iets dergeliks, heilig en onberispelik. Die mans behoort hulle vrouens so lief te hê soos hulle eie liggame. Wie sy vrou lief het, het homself lief, want niemand het nog sy eie liggaam gehaat nie. Inteendeel, hy voed en versorg dit, soos Christus met sy kerk doen, omdat dit sy liggaam is, waarvan ons lede is. Daar staan in die skrif, daarom sal 'n man sy vader en moeder verlaat en saam met sy vrou lewe, en hulle twee sal een wees. Hierin lê daar 'n diep geheimnis opgesluit, en ek pas dit toe op Christus en die kerk, maar dit is ook op julle van toepassing. Elkeen moet sy vrou so lief hê, soos hy homself lief het, en 'n vrou moet aan haar man eerbied betoon.
Nou alvorens ons begin, alvorens ons verder gaan en gaan werk met hierdie teks en die boodskap verder gesels, wil ek eers hê dat ons duidelikheid moet hê oor die gesag van die skrif en hoe die Heilige Gees die woord van God in ons harte vestig. Ons lees in 2 Timoteus 3 vers 16 tot 17, die hele skrif is deur God geïnspireer en het groot waarde om in die waarheid te onderrig, dwaling te bestry, verkeerdhede reg te stel en 'n regte lewenswyse te kweek, sodat die man wat in diens van God staan volkome voorberei en toegerus sal wees vir elke goeie werk. Dit professor Hein sê oor hierdie gedeelte of maak die volgende aanmerking of gevolgtrekking aangaande die skrif en geloof en ook wat hierdie gedeelte in Timoteus aanbetref. Hy sê geloof is 'n aanvaarding van oorgawe aan en vertroue op God word hier losmaaklik aan die skrif verbind. So geloof as aanvaarding van, 'n oorgawe aan en vertroue op God word hier onlosmaaklik aan die skrif verbind. So ons kan nie sê ek glo sonder dat ek sê ek lees ook die skrif nie, die woord van God nie. Heinz gaan aan deur te sê dat geloof wel is waar op grond van die werke van die Heilige Gees ook groei in my lewe, of ons kom tot geloof as gevolg van die werke althans van die Heilige Gees in my lewe. Hy sê wat ek glo, dit wil sê die inhoud van my geloof word eweneens deur die skrif bepaal. So die Heilige Gees werk deur my en die Heilige Gees help ook vir my dat dit wat ek in die woord lees in my hart kom lê en dat ek dus in die regte verhouding met God kan wees en die regte wyse kan glo. So skrif, die woord van God wat geïnspireer is soos Paulus sê deur die Heilige Gees en die Heilige Gees kom in my werk sodat ek volkome die skrif reg kan verstaan, vertolk en die regte geloof kan hê en op die regte wyse kan leef. So is die artikel 5 van die Nederlandse geloofsbelijdenis dan dat die mens aanvaar die skrif om sy geloof daarna te rig, sy geloof daarop te grond en sy geloof daarmee te bevestig. Sy geloof daarop te rig, daarna te rig, sy geloof daarop te grond en sy geloof daarmee te bevestig. So skrif en geloof loop hand aan hand. As ons gaan as mense en ons vol dinge verdraai in die skrif of dinge wegvat of dinge anders te interpreteer as wat die Heilige Gees vir ons sê en as wat daar staan, dan loop ons die gevaar dat ons uiteindelik 'n geloof verkondig of 'n boodskap maak of ons eie gevormde geloof het wat ons dan uitleef soos wat ons dink het moet reg wees en soos wat ons het verstaan en nie van dit wat die Heilige Gees, geïnspireerde waarheid van die Heilige Gees deur die skrif tot ons kom en met ons praat nie. Ons lees so in Esegiël 36 vers 26 tot 27, ek sal julle 'n nuwe hart en 'n nuwe gees gee. Ek sal die kliphart uit julle liggame uithaal en julle hart van vlees van vleis gee. Ek sal my gees in julle gee en ek sal maak dat julle volgens my voorskrifte leef en my bepalings gehoorsaam en nakom. Weet wat ons al vanoggend leer en wat jy gaan vanoggend luister na en wat verkondig gaan word uit die woord om dit ons eie te maak, om dit jou eie te maak, is dit dan baie belangrik dat jy jou eie voorveronderstellings een kant toe skuif, jou eie mensgemaakte denke en opinies op sy skuif en toelaat dat die Heilige Gees van God in jou lewe werk, in jou hart werk en dat God self jou in die waarheid van die woord onderrig. As ons gesels oor die huwelike nabe verhoudinge, dan dink ons aan Adam en Eva. Ek dink dit is seker die Bybel waarskynlik die eerste voorbeeld wat ons het van 'n getroude lewe, van 'n huwelikspaartjie wat ons sien. En heel waarskynlik hier van die begin af is Adam geskep word en hy sê hy is alleen, dan maak God vir hom iemand sy gelyke, 'n vrou wat uit hom geskep is. En Adam is bly en hy is opgewonde. Hier is een net soos ek, my gelyke. En daar word nie vreeslik baie in die Genesis verhaal van die skepping en van Adam en Eva meer vertel oor wat hulle alles saam gedoen het, hoe hulle dit geniet het nie, hoe hulle die paradys geniet het aanvanklik nie.
van daar waar Adam, waar Eva geskep word, sy gelyke en waar God die opdrag vir hulle gee, word daar so 'n stukkie uitgesny wat ons maar net kan raai wat alles tussendeur gebeur het en ons is onmiddellik by die spanningsdeel van die verhaal. Die skrywer spring sommer onmiddellik soheen toe na die spanningsdeel van die roman sê een soos ek na daai gedeelte toe waar Eva verlei word deur die slang. Waar sy na Adam toe gaan en Adam te swak is om nee te sê en ook toegee en ingee en uiteindelik sien ons hoe hulle albei uit die paradys uit Eden uit verban word en hoe verbrokkel die verhouding tussen hulle, hoe daar spanning in die verhouding tussen hulle kom tussen man en vrou. Adam en Eva is van daar af eintlik en in daai stukkie as jy dit gaan lees wat jy wel in die Bybel het, nie juis 'n vreeslike goeie voorbeeld vir ons waarop huwelike gebou kan word vir ons almal nie. As jy na Adam en Eva net daar gaan kyk van die oortreding af tot waar God dan met hulle in gesprek is en hulle vra waarom, dan leer jy by Adam en Eva soos dat dit ongelukkig in baie huwelike vandag gaan en baie verhoudings vandag gaan om die blameerspeletjie te speel. Dit was nie ek nie, dit was sy. Dit was nie ek nie, dit was hy. Dit is die slang. Leer jy om in 'n huwelik te wees waar mens die heeltyd na mekaar kyk met beskuldigende oë, wantroue het, onsekerheid het, twyfel het. En ongelukkig sien ons hoe daai spanning en dis wat die sonde in die mense lewe ook kom doen. Ons kan nie te hard wees met Adam en Eva nie, want almal van ons het dit al gedoen. Almal van ons is al daardeur. En ons sien hoe dit oordra later in die kinders se lewens in met Kain en Abel ook. So as ons nou verder gaan gesels oor liefde, naby verhoudings, dan sal ons ook 'n bietjie kan stil staan dink ek by Kain en Abel om ook te gaan kyk hoe ons as gesinne met mekaar as broers en sissies in families met mekaar, gesinne met mekaar optree. Maar nou ja, terug by Adam en Eva. Ai, hulle is kwaad vir mekaar. Hulle beklei met mekaar. Hulle blameer mekaar en ons sien dat dit daarvan af verder eskaleer op die einde van die dag, die feit dat hulle mekaar blameer het. Adam kon nie sy regmatige plek inneem wat die Here vir hom gegee het as hoof van die huis se sin van die huwelik nie, waar hy as geestelike leier moes optree en gesê het maar die Here, ons moet na die Here toe gaan. En selfs Eva ook, sy het nie na die Here toe gegaan, hulle luister eerder na die slang en na ander raad. En ons sien die gevolge daarvan dat die Here vir hulle sê, vir Eva sê, na jou man sal jy hinker en hy sal oor jou heers. Ons sien hierdie geweldige gevolgtrekking waar dit lyk asof die vrou die heeltyd met hinker na Adam en asof daai hinkering net nie bevredig kan word in die huwelik nie. En die man heers en hy moet hard werk. Vandag het dinge 'n bietjie verander. Nou werk mans en vrouens ewe hard. Hulle het amper altyd nie meer tyd vir mekaar nie. En dit is alles maar die gevolge van die sondeval. Natuurlik geld en behoeftes wat ons het, kinders wat met skool toe gaan, maar as ons hierna gaan kyk, dan besef ons, dis eintlik nie wat God vir ons beplan het nie. Ons moet dit maar doen, maar dis nie wat God vir ons beplan het nie. Maar in die huwelik van die begin af sien ons dat die sondeval spanning ingebring het en 'n wanbalans ingebring het. En waar Adam gesê het een soos ek my gelyke, sien ons daar's nou nie meer gelyke nie. Die een is nou half die boer die ander ene, in beheer van die ander ene, lyk dit vir my. En kry ons dit ongelukkig soos vandag nog in huwelike, dat mans vrouens domineer, en baie keer is dit sommer anderste om, dat vrouens mans domineer. Kom ons hier by die Efesiërs 5 teks, dan sien ons dat Christus nie net vir ons die ewige lewe kom gee het, dat Christus nie net ons lewens kom nuut maak het, die daai Esegiel teks wat sê, ek gaan 'n hart van gees, van vleise vir julle gee nie. Ek gaan my gees in julle woon nie. Dit is alles deel van die versoenende werk van Christus, waar die Heilige Gees later kon uitgestort word na sy hemelvaart en sy opstanding. Maar ons sien ook dat Christus ook die verhouding tussen mans en vrouens kom herstel en dit ook kom regmaak soos wat dit moet wees. Ek het nie verniet begin deur in die begin te sê dat as ons die Bybel lees, dan moet ons
Seker maak ons lees dit as die geïnspireerde woord van God, as dit wat God se woord vir ons wil sê nie, dat dit in ons harte kom lê nie, want ons is so geneig om tekste soos hierdie, as ons dit nie reg lees nie en reg verstaan nie, uit 'n menslike oogpunt te wil lees, dan bring dit net nog meer spanning, nog meer ongelukkigheid, waar mans gaan en sê, sien, die Bybel sê, lees 'n bietjie daai teks in Efesiërs, die Bybel sê die man moet die hoof wees en beheer hê oor die huishouding, heeltemal uit konteks uit, en die vrou sal weer ander teksgedeeltes aanhaal en sê, maar wat moet ons hiermee maak? Daarom is dit so belangrik dat ons in ons huwelik, vir Christus in ons huwelik inbou, dat Christus in ons harte is, dat ons hierdie nuut werkende, hierdie nuwe werk wat Christus kom doen het, hierdie herstelwerk wat hy kom doen, die versoeningswerk kom doen het, en die voorbeeld wat hy vir ons kom stel het, wat Paulus hier gebruik tussen die kerk en Christus, en dan sê Paulus, is 'n diepe geheimenis, en ek wil maak dat julle bekend, hierdie selfde eenheid, hierdie selfde voorbeeld is ook daar vir die huwelik, vir man en vrou. As ons dit nie as Godse opdrag vat nie, as ons dit nie as die opdrag van die Heilige Gees vat nie, as ons nie sê, dis wat God bedoel het nie, dan sal daar nie meer skade in ons huwelik wees nie, dan sal daar nie dinge gebeur soos met Adam en Eva nie. Ach, liewe broers en susters, liewe mans en vrouens, dan kan ek nou maar vir julle sê, toekomstige bruide en bruidegomme, die van julle wat beplan nog om te trou, dan kan ek vir jou sê, gaan die huwelik maar wankelig wees, want hy sal op mensgemaakte dinge gebou wees, en die wantroue, die twyfel wat daar is, die onsekerheid, die vrees en die res van die dinge, wat die duivel saai en wat die duivel inbring, sê die woord ook vir ons, sal bly, en die huwelik sal net nooit kan groei soos God het wil hê nie. So ek wil vir jou, ek wil amper kom pleit by jou vandag voordat ek verder aangaan. Laat toe dat God in sy gees en deur die Heilige Gees en deur hierdie versoeningswerk van Christus jou lewe kom nuut maak en jou kom herskep, jou huwelikslewe kom herskep. Ons kyk dat die werk van die Gees, die werk van Christus, die gedrag, die denke en die leefwyse van Adam en Eva, ek wil sê Adam en Eva, van die nuwe Adam en Eva, verander. Dat hulle kan anders te optree, dat mans en vrouens teenoor mekaar anders te kan optree. Mens sien dit so baie in die lewe ook, as dit nie gebeur nie, as daai werking van Christus en van God nie in die huwelik is nie, dan is hierdie gedrag, die denke, die leefwyse net nie in lyn met Christus nie, net nie in lyn met die Gees van God nie, net nie in lyn met God se woord nie. Nou ja, wat verander waar hulle mekaar blameer en beskuldig, fout soek by mekaar, neem hulle nou vir mekaar verantwoordelikheid, word hulle weer eintlik aan mekaar se gelyke gestel. Dit klink nie so as jy die Efesiërs teks lees nie, maar as jy mooi diep gaan kyk, kan besef jy eintlik, dat soos wat Christus die kerk lief het, en die kerk sy breed vat en langs hom laat loop, en hom beskerm, en haar beskerm, en vir hom omgee, so word die man die een wat ook dieselfde met die vrou moet doen, Hy moet haar langs omvat, hy moet haar beskerm, hy moet leiding neem, soos wat Christus vir die kerk leiding neem op die regte manier. 'N man neem leiding op die regte manier in die huwelik, wanneer hy God se woord uitoefen, God se liefde uitoefen. Getuig van God, Adam moes in die begin, toe Eva daar gekom het met die appel, gesê het, kyk hier so, en die slang sê, dis reg, moes hy eintlik kon opstaan en kon gesê, maar wat het God gesê? Ons moet na God toe gaan, hy is die verantwoordelike ene vir ons, nie die slang nie. Ons is oor die diere aangestel om te heers vir hulle. Hoe kan 'n slang vir ons vertel wat om te doen? Hoe kan een van die diere van die skepping vir ons vertel wat om te doen? Daar is net een wat bo ons verhewe is, en dis God. En dis die taak van mans ook. En as jou man dit nie kan doen nie, dan moet die vrou dit in liefde kan doen. Daar is ook voorbeelde in die Bybel daarvan waar vrouens in liefde die leiding neem en intree vir mans. Maar dit word eer God in die eerste plek vir die man gegee om in liefde en met gesag op te tree. En hierdie tipe liefde, hierdie tipe leiding, soos ek nou gesê het, is nie dominerend nie. Dit is nie afpersend nie, dit is nie baasspelerig nie, dit is nie dreigend nie. Dit laat nie 'n vrou in vrees lewe in die huis nie, en die kinders rondskarrel nie. Ons gaan nog later gesels oor ouers, hoe ouers met kinders hanteer ensovoorts. Maar dit laat hulle nie rondskarrel nie en hulle bang wees nie. Soos die vroutjie wat Max Lucado van vertel het, wat hierdie lysie gehad het en behoede haar, sy hierdie goed nie gedoen het nie, en die man kom by die huis, dan is daar moeilikheid. Nee, die liefde van Christus, wat in die man leef, maak dat ons soos Christus omgee, voete was,
versorgend is. Selfs ons lewens van ons vrouens sal gee. Ons beskerm hulle. Ons gee die beste van vir hulle. Alles in die voorbeeld van Christus vir die kerk, wat jy kan dan sien wat hy vir ons, vir jou gedoen het, vir my gedoen het, dit doen die man vir die vrou. En net soos wat die kerk dan reageer, sê Paulus dan op die einde van die dag, vanuit die liefde, vanuit die omgee, kan die vrou nie help as om anders te reageer, dieselfde te reageer nie, net so te reageer en te sê, omdat ek liefde kry vir my man, omdat hy my beskerm, omdat hy vir my omgee, omdat hy self sy lewe vir my sal gee, omdat hy leiding neem op so 'n manier, as jy kyk na Jesus, dan sê die mense, hy het hierdie wysheid, hy het hierdie insig, hy tree op so 'n manier op dat hy mense verstom het. God gee vir die mans van die huwelik, vir vrouens ook, vir almal wat in hom glo, dieselfde manier, dieselfde wyse, maar hy gee dit ook vir jou as man, om so te kan optree met soveel liefde, dat die vrou sê, ek wil daai voorbeeld navolg. Soos wat die kerk die voorbeeld van Christus navolg, kom die vrou en sy volg die voorbeeld na. En dit beteken eintlik dat, soos wat die kerk dan uiteindelik vir die wêreld vir Christus se liefde wys, en in hulle liefde wys dat hulle aan Christus behoort, doen die vrou dieselfde, en uiteindelik is die vrou en die man op dieselfde voet, want hulle leef altoe liefde uit, want hulle ontvang altoe liefde, hulle word altoe omgegee voor, van God af, van Christus af, maar ook vir mekaar. Daarom is dit 'n natuurlike oorgawe, natuurlike doen, 'n natuurlike besig wees, en daai dinge vloei in die huwelikslewe in, in die gesinslewe in die gemeenskap van gelowiges in, sodat almal dit ervaar en dit beleef. Net soos wat Christus vir die kerk sê, tree in vryheid op, jy is nie 'n slaaf nie. Vryheid natuurlik binne die perke wat God daar stel, maar met die Heilige Gees is dit maklik om daai vryheid na te kom en binne daai grense te leef wat God gee en ook soos wat die woord van God dit gee. So kom die man en hy sê vir die vrou ook, jy is vry, jy is nie my slaaf nie, jy is vry om jouself uit te leef binne die perke wat God daar gee en binne die perke wat Christus daar gee. Maak seker dat daai perke wel Godsinne is, nie jou eie mensgemaakte reëls soos die Fariseërs en die Sadduseërs nie. Maar dan leef ons in vryheid, dan geniet ons, ons gee wedersyds vir mekaar, ons deel vir mekaar, ons gee om vir mekaar, en beide kante toe is bereid om hulle lewens vir mekaar te gee. Dit is eintlik so wonderlike voorreg, so wonderlike geleentheid, dat Christus ons kom herstel, ons kom nuut maak het. Jy weet die vroutjie waarvan Max Lucado vertel het, het op die einde van die dag weer later getrou, nadat hierdie man oorlede is, wat al so mishandel het en sleg behandel het, en sy is weer getroud en sy het agtergekom, daai lys van dinge doen sy, met die grootste plesier, met die grootste liefde, maar die keer doen sy dit uit sonder vrees uit liefde uit, want sy word lief gehaat, sy ontvang liefde, onvoorwaardelike liefde, daarom doen sy hierdie dinge uit liefde uit, en so behoort dit in die huwelik ook te wees, ons moet dinge vir mekaar doen, omdat ons in die eerste plek deur Christus liefde ontvang, omdat hy ons lief het, en ons mekaar ook kan lief hê, en vir mekaar kan omgee, doen ons dit, ons ervaar dit, en so sal dit deurvloei na ons kinders toe, en so weer eens na ander mense toe. Daarom dink ek, hierdie soort liefde van Christus, hierdie liefde wat in mans en vrouens se lewe leef, maak dat ons vreesloos kan lief hê, sonder vrees, sonder bekommernis, ons is nie bang om lief te hê nie, ons is nie bang om te sê, ek volg hierdie riglyn van God nie, want ons weet, dit is 'n riglyn wat vrede bring, wat vreugde bring, wat blydskap bring, wat al daai ander wonderlike dinge bring, en groei na mekaar toe, en hegtheid, en omgee, ensovoort. Dis, daarom sê ons is nie bang om tekste soos Efesiërs 5 in ons huwelike in te bou en te gebruik nie. Nie net 1 Korintiërs 13 en ander tekste nie, maar ook hierdie ene. Weet, wanneer ons dit doen, dan sê die huweliksformulier, as ons so verenig is in liefde, dan sê die huweliksformulier, is dit 'n voorreg. Dis 'n vreugde, maar is ook 'n verantwoordelikheid. Ons het 'n voorreg om so saam te wees, dis 'n vreugde om so saam te wees, maar ons moet ook weet, ons moet verantwoordelikheid neem vir mekaar, en saam sorg soos dat Christus vir ons verantwoordelikheid neem, en hy verwag van die kerk om ook verantwoordelik op te tree, teenoor mekaar en teenoor die wêreld, so behoort ons dit ook in ons huwelike te doen. Mag God gee dat daar in jou huwelikslewe 'n nuwe vlam, 'n nuwe lewe sal kom, opwinding sal wees, en dat jy hierdie jou eie kan maak, of ten minste strewe daarvoor, en sal werk daarvoor, en vir jou toekomstige huwelik, dat jy kan opgewonde wees, en kan sê, Here, ek wil hierdie verhouding wat u met u bruid die kerk het, wil ek ook in my huwelikslewe hê.
en my eie maak. Kom skep en kom verander my, kom hernuwe my en maak vir my daai nuwe man, die nuwe vrou wat U wil hê ek moet wees. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat ons U voorbeeld kan hê. Dankie dat U ons kom verander in ons harte en ons vir ons hart van vlees gee. Ons kan omgee, kan voel, kan leef in U voorbeeld. Dat mans en vrouens 'n voorbeeld kan wees van die kerk van Christus. Die huweliksformulier sê ook die huwelik is 'n kerk en is die kerk in die klein. Mense kyk daarna en sien dit is hoe geloof lyk. Dis hoe liefde lyk. Liefde vir mekaar. Liefde vir jou naaste. As ons nie kan begin by ons huwelik in die Here, hoe gaan ons dit uitbou na buite toe? As ons nie in ons gesinslewe kan omgee vir mekaar en lief wees vir mekaar nie, hoe wil ons die mense wat langs ons in die kerkbanke sit, my bure langs my oorkant my lief hê? Here, help ons om in die liefde te leef soos U dit wil hê en breek die mure af, breek my denke af, hierdie hardkoppigheid in my hart wat ek my eie kop wil volg, my eie planne het, my eie idee oor die huwelik het, breek het af, dat ons huwelik, ons verhouding met mekaar, net die ene sal wees, wat U van ons verlaag, geen ander ene nie. Ons bid het in die wonderlike naam van die Vader, en die Seun, en die Heilige Gees. Amen. Kom ons sing heerlik saam, lied 530. Ek mense engle tale, maar dis nie uit liefde nie. Is my woorde hol symbole, klanke sonder melodie. Al kan ek geheime uitle, aarde duur geloof verset. Of al het ek al die kennis sonder liefde, sonder liefde sal my gawes, al my ywer my nie baat. Net die liefde onbaatsugtig, my oorwin met goed die paard. Onreg kan dit nie verdra nie, dit is met die waarheid jy. Hier vergif van die Here gaan in sy vrede, maar God die Vader, die Here Jesus Christus en die Heilige Gees vir julle baie goed wees, julle verbind in eenheid en julle opgewonde maak om mekaar om te gee, mekaar lief te hê, mekaar te dien, mekaar te versorg en so dat daai liefde ook sal uitkring na jou gesinslewe toe, jou familielewe toe en ook na die gemeenskap van geloof toe en sommer in die wêreld in. Amen.